want dit moet gekruisig wees, en dan sê ek Galasiërs 2 vers 2, ek begin altijd bij Romeine 12 vers 1, op grond van die grote ontferming, ek het baie oor die tabernakel naweek in reekse dienste gaan, dan sien ek hoe stap ek in die tabernakel en kom die brand op die altaar. Here, ek offer myself, hier is my lichaam, as 'n lewende, heilige offer. Nou wil ek net aan u welgevallig wees. Dis die lewenswyse van aanbidding. Wil nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word. Ek is saam met Christus gekruisig, en as die vlees wil opstaan, dan roep ek het uit, al is het net in my binneste. As ek in die kar sit, sal ek het uitskree. Ek is saam met Christus gekruisig. Het is nie meer Johan Klaassen met leven. Het is Christus wat in my leven. Die leven wat ek nou hier leven, leven ek tot eer van die Seun van God, wat sy leven vir my gegee het. Verstaan julle? Dis iets wat ek moet begin oefen. Elke oggend wat ek wakker word. En dan, daar staan in Matteus 12 vers 44, wanneer die sterk man gebind is en die huis skoon gemaak is en hierdie bose gees uit is, dan gaan hy en hy swerf en hy kry nêrens 'n plek nie. Dan kom hy terug en dan sien hy, maar hierdie huis is mooi skoon. Dan gaan hy terug en hy gaan al 7 van sy maatjies en hulle trek in hy huis in. En is 7 keer erger as wat het was. Daarom, omdat ek die vlees gekruisig is, dan sê ek, Heilige Gees, kom vul my. Vir hierdie dag. Vir hierdie dag, kom vul hierdie tempel. En weet julle, as ek daar by die werk kom, of as het by my gedagtes kom, sê ek, Here, vul my. En as iets in die pad gekom het tussen my en u, kom vat het weg, kom openbaar dit aan my. Maar daar is nie meer tyd dat ek in die pad staan, of ander mense seer maak, of my vlees in die pad staan, dat die kruisdood van Jesus Christus een effek het op iemand anders se lewe. Daar is nie meer tyd nie. Daar is nie meer tyd. Kom vul my, my maat al net gesê. Bid net vir genoeg krag vir die dag. Heer, net wat ek vanavond nie weet. My kop neerlê. Julle, as ek daar lê, dan sê ek vir Annie, Annie, nou bid ek vir ons Here, bid ek. As ek en Annie vanavond gaan slaap, wanneer ons dalk in ons liggaam latent is, wil die Gees ons nie kom bedien in hierdie dag. Weet julle, die Gees is getrouw. As julle my blog gaan lees, daai goed wat daar staan, is nie goed wat ek uitdink, het dit gebeur. Hier in die middel van die nacht, dan gebeur dit. Dan spring ek op haar, klip ek na my rekenaar, dan vat het so 2-3 dae week, net dat ek deur dit kan werk, net nie te enthousiasties is, te begeister is nie. Dan plaas ek dit. Dit is soos asemhaal. Asem die Gees van God. This is the air I breathe. Your holy presence, loving in me. Is dit? Julle, dit is soos asemhaal. Is hierdie vier goed, laat ek het net gauw weer vir jou wys. Ek moet, ek herken, Here, ek leef in die vlees. Tweede ding is, ek bely, Here, daar is so lewe. Ek wil so lewe lewe. Al sê alle ouens net, wat ook al, is kies ek net dit by, voor was die dag skeidsregter by rugby, van een geestelike instansie, dat het baie vaag is. Allemaal was nou geestelike ouwens wat hier gespeel het. Jemel, hulle het net so die taal soos enige ou wat nie mooi rugby speel. En die woorde, en toe sê die ou vir my na die tyd, ek so jammer, want ek was deel van die instansie. Ek is so jammer, maar dit is in die hitte van die strijd. Erken, dat selfs al is ek op die rugbyveld, ek het baie rugby gespeel in my lewe, al is ek op die rugbyveld, Gees van God, hier verteenwoordig. Daar is
'n lewe elke oomblik 24/7. Ek weet dit is, ek wil groei soontoe. Here, maar bely dat ek in die vlees, hierdie vleeslikheid van my, bely dit vir U. En dan die derde ding is, ek kruisig, ek is saam met Christus gekruisig. En die vierde ding is, hierdie vlees nou nie meer hier is, Heilige Gees kom vul my. Voilà, môre is hy weer daar, gaan ek hierdie selfe proses. Of as ek sien in 'n vergadering, hier skop hy uit, sy gesiggie. Ek kan altyd vir hom sê, ek en myself het nou vergadering, ons twee, nou vergadering. As hy sy koppie so uitsteek, saam met Christus gekruisig, no worries, ek is saam met Christus gekruisig. Dis nie meer jy wat lewe nie, dis Christus wat lewe. Want ek het 'n getuienis, ek het 'n roeping, ek het 'n salwing om uit te leef in hierdie wêreld. Daarom moet jy nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Waag dit, vra die Gees om jou te vervul, anders, nee, nie anders nie, of soos hy wil. Of anders as jou verstaan, as jou dogma, dan gaan jy opland waar ek ook op baie plekke opgeland het. Hoekom glo ek dit? Want hierin, ek gaan praat een aand net oor Handelinge 2 vers 38. God se beloftes, hy het vir my gesê, dit wat die skrif beloof is vir jou, en vir jou kinders, en vir almal wat daar ver is. Here, op grond van u woord, neem ek dit, wat vanavond gesê. Nie op grond van Johan se kennis, of van wat ook al wie, Andrew Murray, wie ook al, grond van die woord, neem ek, dit is u belofte, u sal vir my vooruit trek, ek is saam met Christus gekruisig. Daar het ek sommer net gaan intik, omdat ek nie geweet het wat om verder te dink. Dit is waar ek Vrydag gesit het. Is ek bereid om my lewe totaal aan die Here oor te gee? Nou is ek maklik om te sê ja. En dit is so maklik. Ek neem die voorbeeld van myself. Ek geef myself. En dan kan ek opstaan. Sê die lief woord van Jesus. Ek weet nie die keer vertel van Arjan Spruit. Nee. Arjan Spruit kreeg ek op SMS nadat ek vir 'n week lank nie SMS'e kon kry nie. My broer is met koloonkanker gediagnoseer. Fase 4 of vlak 4. Dit is min of meer 'n doodsvonnis. En net voor ek hierdie lied moes sing, hy sing het moes, Jesus, all for Jesus, en die krekkers skiet af, en is net te heerlik en te wonderlik, tot daai dag. Dit is of die Here vir my sê, want ek sê nou die Here dit vir my sê, want dis hoe ek het beleef het. Is jy bereid om Andrei vir my terug te gee? Is jy regtig bereid om jou wil totaal aan my af te gee? Wat gebeur dit? Is opslag woedend. Ek staan daar, ek moet ek klank doen, ek staan daar, ek sê, Here, dis nou nie 'n goeie plek. Dis ek gevoel. So kwaad. Die sin is woedend. Ek het gesing, want ek moet sing, die ritueel moet plaasvind, ek moet sing. Maar nou beduie ek so, ek sien die Here, ek I surrender all, my hand wil so, maar my hand is so, vuis. Hy wil nie oop nie, hy wil nie oop nie. Hier en toe aan die einde, dan gaan hy oop. My vraag net aan myself, as het hy regtig oopgegaan? As die ek vir die Here sê, Here my totale wil, is jy bereid dat hy sy wil kan laat geskied, hoe dit ook al mag wees? Hy het nie ander vir my teruggegee nie, ek het hom vir hom gegee, maar hy het hom teruggegee. Vir ander genees hy hulle, nie vir my nie, maar in elk geval, my vraag net vanavond is, Julle, daar is nie meer tyd dat ek met my agenda en met wie ek dink ek is, my, wie ek dink hoe goeie talente ek is, en hoeveel kennis ek het, daar is nie meer tyd, dat hierdie goed kan staan,
tussen die krachtige vloei van die gees as die vlees uit pad kom. Daar is nie meer tyd. Daarom wil ek vir jou vra in die naam van Jesus Christus. Is jy nie bereid ter wille van sy koninkryk, ter wille van die roeping wat hy op jou lewe geplaas het, die salwing wat op jou lewe is, dit wat hy deur jou wil bereik, is jy nie bereid om jou lewe te sê, Here, ek weet nie wat dit gaan kos nie. Jy sien, dis vanaand wat ek van jou vra is, hierdie een tree in geloof. Weet jy wat gaan gebeur? Die Here gaan jou hand vat en hy gaan die ander tree doen. Maar vanaand vra hy net hierdie een tree, is jy bereid om deur hierdie routines te gaan, om net te erken dat jy vleeslik is baie keer. En dan te sê, Here, daar is nie meer tyd nie. Vanaand wil ek totaal aan u oorgee. Nou, totaal is 'n relatiewe begrip, dis maar die begin. Die begin van wat die Here verder aan jou gaan openbaar. En nie dit wat hy openbaar, dit los jy. Nie dit wat hy openbaar, as jy gehoorsaam. Dit gaan klein treetjies teen wees. Gaan nie groot goed wees nie. As dit groot goed is, hy gaan jou daardeur dra ook. So terwyl ons, kom ons buig net die hoofde. Praat net 'n oomblik met die Here. Sê vir hom wat is op jou hart. Hy ken jou. Hy verstaan jou. Maar wat is nou op jou hart? En dan sal ek 'n gebed doen vir oorgawe. Gaan dit weer herhaal. Is jy vanavond bereid om hierdie een tree in geloof te gee? Jy het teen die Here Jesus leer ken. Jy teen die doop, die vervulling met die Heilige Gees beleef. Maar is jy vanavond bereid om jouself en ook jou vlees te kruisig? Om aan hierdie Here oor te gee, sê Here, dan geet Seemanie, nie my wil geskiet, nie maar jy wil geskiet. Hoekom ek dit vraag? Ek het die ervaring dat die Here vir ons wil release, hy wil vir ons uitstuur in 'n nuwe seisoen. Maar het gaan vraag dat ek en jy vanavond vir die Here sê, die wat kan sien daarvoor, hier is ek. Hier is ek, net soos ek is. Ek wil totaal aan u oorgee. Heere Jesus, U ken my. U sien dwars deur my. Of ek sit en of ek opstaan, U is met al my weë goed bekend.
Dit is soms of mens wil uitroep, waar sal ek gaan om van die gees te ontvlug? Ons kan nie, Here. En ek wil vanavond kom bid dat U ons uitroep na U sal hoor. Dat U ons uitroep sal hoor, dat U vanavond vir ons sal neem as ons onsself op die brandoffer altaar plaas, as ons onsself aan die kruis plaas, en sê ons is saam met Christus gekruisig, is nie meer ons wat lewe, maar Christus wat lewe. Heer, en daarom kom bid ek nou ook die beskerming om elkeen wat hierdie gebed gedoen het, dat hy beskerming, soos in Sagaria 2 vers 5, soos een muur van vuur, om elkeen sal wees, maar dat hierdie proces sal begin vanavond hier, so dat die heerlijkheid uit ons sal straal, so dat die intimiteit, die gemeenskap met Jezus, ons leven sal oorheers, en dat die wereld het sal sien, en dat ons weer vir die wereld sal sê, silver of goud het ek nie, maar dit wat ek het, gee ek vir jou, in die naam van Jezus Christus, staan op. Maar nie net dit nie, in naam van Jezus Christus, kom na die Here toe. Wees vry in Christus van alle verslawings. En Here, ons bind die inspraak wat die bose probeer maak op gedagtes nou in hierdie plek. Ons bind dit in die naam van Jezus Christus. Stel ons gedagtes oop net vir die werking van die Heilige Gees. En wil U daardeur verheerlik word. Heere, net hierdie een tree vanavond, ons vat die hand, lei vir ons verder, lei vir ons verder. Ons bid het in die naam van Jezus Christus, ons Heere. Amen. Staan lief.